Welkom Pokémon fans van alle tale en kulture. I'm your host, Gym Leader Mia, where you can earn the Crystal Badge. Nou dat Let's Go Eevee en Pikachu 'n rukkie uit is en dat ek die geleentheid gehad het om die Special Edition Nintendo console op te maak op die channel, het ek gedink dit is 'n goeie geleentheid om 'n video weer in Afrikaans te maak. En watter beter type as top 5 electric Pokémon. Laas naweek het ek die nuwe Pokémon fliek The Power of Us gaan kyk in die teater. Dit was actually die eerste keer wat ek 'n Pokémon fliek in die cinema gaan kyk het. Wat amazing is, sien dit dat ek 'n baie groot Pokémon fan is, maar dis maar net hoe dit was en ek dink nie Suid-Afrika het baie van die Pokémon flieks anyway gewys, soos nie Mountrains sterk in die kor nie. So in hierdie fliek, soos wat julle dalk van die trailers gesien het, is Lugia nie 'n groot sentrale rol nie, maar die tema is daar. En 'n nuwe Pokémon, Zeraora, wat 'n electric type is, wat ook is hoekom die tema vandag is electric types. So people were saying Zeraora looks like fan art, it's a fake leak, and it looks more like a Digimon. For some reason that's the one way to offend any Pokemon fan, is to imply it looks like a Digimon. Ek het oorspronklik gedink Lucario en Zeraora gaan counterparts wees, dalk in die storie met gym leaders of iets in Pokémon 2019, of maybe selfs in die fliek gaan dit, jy weet, 'n counterpart tot iets wees. Dis nie hoe dit was nie, maar since Lucario is a fan favorite, I do hope that people will warm up to Zeraora because I think it has a really cool design. And after seeing the movie, the animation, how it moves, how it battles, and just how it uses its electricity, made me like this Pokemon. So I'm pretty keen to see more of Zeraora in 2019. So without further ado, let's jump right in to my top 5 electric Pokemon. En maak seker julle los 'n comment down below watter electric types julle van hou en hoekom. So nommer 5 is Magneton. Nie Magnezone nie, Magneton. Nie dat ek 'n probleem het met Magnezone nie, maar die enigste ondervinding wat ek van Magneton het was in Generation 3, toe ek een op my team gehad het in, ek wil sê ek het hom in Emerald gehad, maar dit kon wees dat dit een van my teams was in Sapphire. Maar Generation 3. Ek was regtig verbaas oor die verskillende moves wat Magneton kon leer. Eers het ek gedink Magnemite is net soos jou standard, jy weet, jou Geodude, jou Zubat, jou Oddish, daai algemene Pokémon wat jy oral sien. En toe fight ek teen 'n paar trainers net, ek dink dit was oos van Slateport City, op pad na die route wat jy opgaan na Fortree toe. Dus encounter ek 'n paar electric type trainers en hulle Magnetons het regtig 'n klomp verskillende moves gehad wat ek nie eens gedink het Magneton kan leer nie. Aan die einde daaroor het ek my Magneton just thunder and try attack, jy baie typical Magneton moves geleer, maar dit het my net verbaas en ek het regtig daarvan gehou Magneton in my playthrough te gebruik in Generation 3. O ja, PS, hy het nie entry nie, but Raichu is best Chew. Nommer 4, Ampharos. Die epitome van 'n Johto Pokémon. Ek het nog nooit van iemand gehoor wat nie van Ampharos hou nie. Dis een van die oulikste design, hoe hy van 'n Reap afgaan, wat net basically 'n skaap is, na hierdie cartoony pink regop skaapie en dan Ampharos. Ek weet nie eintlik wat Ampharos is nie. Mense kan al steeds daai skaap tema sien, maar dis nie regtig wat dit is nie. Ek het al 'n bietjie oor Ampharos gepraat in my top 5 Pokémon based on farm animals, but vir een of ander rede, as mense vir my sê wat hulle gunsteling video op my channel is dit baie keer die opsie, so as jy dit nog nie gesien het nie, dit is 'n ou video nou al, maar yeah, go check it out. Before Sun and Moon came out, we had these casual 3DS tournaments. I've spoken about it a bit on my channel before, and it was limited to only Kanto and Johto Pokemon, having like a kind of a golden era, because we knew that Pokemon Go would start with the original 151, but we wanted to extend that to Johto Pokemon as well. Maar dit het nie beteken dat Mega Evolutions ge-exclude was nie. So ek het hierdie fluffy 80s hairdo Ampharos gebring en dit was regtig fun om met, ek dink ek het soos Cotton Spore en Gem Attack of soos, dit was al 'n rukkie terug gebruik en dit was net regtig lekker om Ampharos te gebruik en op my team te hê en het 'n definitiewe variasie gegee op net Kanto en Johto Pokémon om op daai Mega Evolutions te hê. Nommer 3, Vikavolt. So gepraat van Sun and Moon. Ek kan sien hoe dit irriterend
te wees om hierdie bus gogga dingetjie te hê vir meeste van jou playthrough, want jy moet wag tot Pony Canyon voordat hy kan evolve in 'n Vikavolt. Gelukkig vir my was almal baie meer keen om hierdie game te rush as ek, want ek het toe net eksamens klaar gemaak en dis wat elke jaar gebeur. Maar ek het my charger bug vir een van my maatjies oorgetryd en sy het toe vir my omgevat na Pony Canyon toe, geëvolve in 'n Vikavolt hier om level 30, teruggetryd en toe kon ek 'n Vikavolt hê van ek dink Akala Island, die tweede eiland. En Top Gun was absolute eyster in my avonture deur Alola. Meeste van die tyd het ek kom laat dig wat weird is vir 'n bug wat kan vlieg, maar dig bad memories van Flygon, Ruby Sapphire. En soms is Vikavolt bietjie stadig en mense sal dink hy's super vinnig en dis hoekom die naam nog meer ironies is. Maar dit is net 'n fun Pokémon om te gebruik en het 'n baie cool shiny vorm ook. Nommer 2 is Lantern. Lantern is net 'n feel-good Pokémon. Onlangs het ek 'n Lantern in Pokémon Sun and Moon gebruik want daar was nie baie hotse Pokémon vroeg in die game beskikbaar nie. Meer in Ultra Sun en Ultra Moon, maar ek weet nie, dit is weird. Dit was jy het 'n eiland region without a lot of water types. I don't get it. Maar hulle het dit seker so gemaak want Omega Ruby Alpha Sapphire het die vorige jaar uitgekom en dit was die region wat 'n klomp water types gehad het. So dit het wat sin maak, maar aan dieselfde tyd irriterend want ek het uitgesien om baie verskillende water Pokémon vroeg in die game te gebruik. Maar ek het Lantern 'n bietjie gebruik want ek het een gehad in Soul Silver wat op my team was vir baie lank wat cool moves gehad het soos Signal Beam wat 'n bug move is en dis nogal een wat mense afgooi en obviously het hy nie daai weakness van bug nie, so ek het nogal gedink dit was 'n cool move om te hê. En is een van die Pokémon wat jy waarskynlik nooit gaan sien op die competitive scene nie, maar dis 'n regtige fun Pokémon om deur jou avontuur te gebruik. So as jy nog nooit 'n Lantern gebruik het nie, stel ek definitief voor dat jy op 'n stadium in 'n playthrough 'n Lantern in jou team sit. En nou voordat ons nommer 1 het ons die honorable mentions. In plaas van honorable mentions wil ek eintlik die Pokémon lys wat ek dink is super cool electric types, maar ek het nog nooit een gebruik in 'n playthrough nie. 'n Voorbeeld daarvan is Luxray. Luxray het 'n awesome design, shiny en die normale Luxray. En ek het net nog nooit die geleentheid gehad om een te gebruik nie. So ek sien uit vir die Diamond and Pearl remakes because then I can actually use all these Gen 4 Pokémon that people are so fond of. En die ander een is nadat ek Gary ook in die Diamond and Pearl series gesien het hy Electivire gehad wat die evolution is van Electabuzz. En ek was actually bang vir Electabuzz toe ek klein was. Ek het net gedink hy's regtig mean en nasty en dit het sin gemaak dat Team Rocket een gehad het in Master Quest en dis nou regte Team Rocket nie ons Team Rocket nie en ek weet nie, ek het nog nooit van Electabuzz gehou nie. Elke keer het ek gedink is baie cool in die Pokémon short voor Pokémon the First Movie, maar ek sien regtig uit om Electivire in Pokémon Let's Go, Eevee en Pikachu te gebruik. Dis wat ek sou gesê het as hulle nie besluit het om die evolution trees te stand in Let's Go nie. Hoekom kon ons nou weer nie al die evolutionary lines kry nie? Sou dit nie great gewees het om soos om Electabuzz evolution te kry, Magmortar vir Magmar en net basically al die Kanto evolutions wat ons gekry het nie. Ek is regtig bly hulle het Alolan forms ingesluit. Iemand het daar logies gedink. En nommer 1 op my lys is natuurlik, as julle nie geraai het nie, Helioptile, kyk hierdie pragtige plushie. Een van my maatjies het my hierdie plushie gebring van Japan laas jaar vir my verjaarsdag. Actually, dit was seker nou al 2 jaar terug my verjaarsdag. Ja, dit is al 2 jaar terug. Wow! So, Helioptile, my gunsteling electric type in sy evolution, Heliolisk. En dis oor die X and Y games. Ek het die X and Y games lank nadat hulle uitgekom het gespeel, wat ek baie jammer oor is, want dis nou my favorite region om te explore. Kalos is pragtig en dit maak my net voel asof ek op hierdie nuwe avontuur is en ek moet nuwe goed ontdek en dis great. En ek wil definitief meer van X and Y speel volgende jaar. So, kyk uit daarvoor, ons gaan interessante goed doen met ons travel guides. First, let us take a moment to appreciate the adorable cry that is Heliolisk.
Omega Ruby gespeel het, het ek gedink, okay, ek wil graag Pokémon X speel, ek is nou meer geïnteresseerd om daardie styl van games te speel. En toe ek 'n Helioptile encounter het, ek gedink, wow, dit het puppy dog ore, like obviously soos 'n lizard, en hy's bright geel, en kyk maar die huge blou oë, dit is net so super cute. So omdat ek nie gewoonlik 'n klomp electric types in my team het en opeens van so baie van hulle hou, het ek gedink, dis 'n Pokémon wat ek op my team wil hê. En toe sien ek hoe ek dink dit was Charge, hy het iets gebruik soos Charge of iets, en hoe sy oortjies opstaan soos 'n frill neck lizard, en dit is net so freaking oulik. Ek kan dit nie op 'n manier beskryf nie. En toe wou ek actually nie my Helioptile evolve nie, maar toe dink ek wel, ek het nog nie hierdie Pokémon op 3DS battles gesien, selfs toe Omega Ruby Alpha Sapphire uitgekom het nie, ek sien hom net in die meta nie, en omdat ons al kompetisies gehad het, ek gedink wel, maybe moet ek hierdie ou Lisk 'n shot gee. Toe vat ek, waar is hy? Toe vat ek vir Mountrains, toe vat ek Heliolisk en Mountrains na die kompetisie toe. En hoekom dit 'n goeie idee is, amper soos Earthquake Magnitude kan Heliolisk gebruik, maar omdat Mountrains 'n water flying type is, affekteer dit hom glad nie. So, hy kan Magnitude gebruik soveel soos wat hy wil, en dan wanneer Mountrains surf gebruik en dit obviously jou partner ook slaan, wel, Heliolisk het dry skin, so hy absorbeer dit en heal 'n bietjie daarvan. So dit was net 'n baie fun combination om te gebruik. Ek stel ook voor Mega Swampert werk fantasties met Heliolisk ook, maar ek het maar net gedink om 'n Mountrains en 'n Heliolisk te bring. Almal gaan soos, wat dink hierdie chickie? So dit was regtig fun om te gebruik, en dis hoekom Helioptile 'n baie spesiale deeltjie in my hart het, en ek hoop regtig dat ons in Generation 8 weer vir Helioptile en Heliolisk kan kry in die native breed. En dis dit, my top 5 electric Pokemon. Don't forget to leave a like, and if you haven't already, hit that subscribe button. We'll be having lots of different content on the channel, obviously still focusing on Pokemon, but really give it a shot. Our game reviews and some walkthroughs and general video game discussions. Thank you so much for watching. Let the battle for the Crystal Badge begin.